So by mekaar is, dan is dit lekker om die verwagting te hê dat hier gaan iets gebeur, ons gaan nuwe goed leer, meer van mekaar ontdek en meer van die lewe ontdek. En vandag se tema sluit juist daarby aan. Dis die tipe goed wat die Heilige Gees doen. En ons kyk vandag na die leiding van die Gees. En jenetjies, hoe baie hoop mense nie dat jy meer van dit kry nie. In tye waar daar so verskriklik baie sieninge is, ek is totaal verward. Ek meen, as ek net na COVID kyk, weet ek nie meer wat om te glo en wat om nie te glo nie. Dan is maskers die beste, die enigste ding, dan is maskers die slegste ding, jy moet dit nie doen nie. En dan is hierdie middel die een wat die kuur vir alle aanduidings en tekens van COVID is, en dan is daai kuur juist weer een wat jy met jou lewe moet vermy. Of wie agter die ding sit. Dan is dit China wat agter dit sit, dan sit die communiste, dan sit die Illuminati, dan sit die staatshoofde, dan sit Bill Gates. Ek weet nie meer waarom te keer nie. Iets wat in my lewe vir my baie beteken het, was die Amerikaners se landing op die maan. Een ding het ek vir 'n feit geweet. Hulle het daar geland en baie keer wanneer ek nie lus was vir wiskunde of vir wetenskap nie, het ek net vir myself gesê, as jy daai ding wil verstaan en ek wou, dan moet jy hierdie som nou doen, en dit het my gemotiveer om te doen. So dankie tog vir die maanlanding, ek weet dit vir 'n feit. En hier kom sieninge wat sê, as jy van jou kop af, hulle kon nooit op die maan geland het nie, en hulle het ongelooflike redes hoekom hulle dit nie gedoen het nie, en hulle wys hoe die foto's gemanipuleer is, en hoe die mense vals inligting gegee het, so dat dit so eg klink, dat ek later nie meer weet wat om te glo nie, of oor kos. Dan is vette gesond, dan is vette moet jy wegbly van dit, het verhoog jou suiker, en dan is suiker goed, en dan is suiker sleg, dan is blaarslaai goed, dan is blaarslaai sleg. Daar is nie 'n ding nie of hy was al na enige kant toe beredeneer, en jy wil net jou hande in die lug gooi en sê, hoe gaan ek aan? Nou dit was vir my op 'n stadium so erg, dat ek my heeltemal van die media gevas het. Nie eens gevas het nie, heeltemal die media geïgnoreer het. Ek wou geen nuusberig kyk, ek wou geen koerant lees, en ek is baie lief vir koerante lees, vir nuus kyk, wil weet wanneer die goed gebeur, dat ek niks van dit gedoen het nie, omdat daai goed my so my vreugde wegneem en my perspektief versteur. En dit bring ons by die leiding van die Gees. Kan die Gees ons nie maar net lei om besluit hierdie goed te verstaan, die kaf en die koring te skei, te weet of ek hierdie besigheid mee moet aangaan of nie. Nou, 'n klomp daarvan is nie die Gees se werk nie. Ek weet, hy vir ons hom ook iets gee om te doen. Hy het ons 'n verstand gegee en hy gee vir ons die natuurlike instink om te ondersoek en meer te leer ken. En selfs dit wat ek nou as sekerhede het, is ook goed dat dit bevraagteken word en dat ek weer daaroor dink, so daarmee is nie 'n probleem nie. Maar wat die leiding van die Gees 'n rol begin speel, is die effek van daardie ding op my lewe. Dat ek die insig van die Gees kry, dat die frustrasie wat ek kry, die aggressie waarmee ek oor hierdie dinge praat, die onsekerheid wat ek het, dat daardie dinge in my lewe goed veroorsaak wat nie die Here vereer nie, en wat nie my verhoudings met mense verbeter nie, en dat dit nie van die Gees kom nie. So wat ons doen rondom die Heilige Gees, is om die, as het ware, die aanvoeling te ontwikkel vir wanneer word dit verkeerd. Nie die feit dat ek sukkel met die kennis nie, maar wat ek maak met daardie kennis. En dan begin die Gees vir my die fyn onderskeid leer van wanneer goed vir my goed is en wanneer nie. Wat van die nuus moet ek kyk en wat nie? Wat moet ek maak met dit wat ek sien en wat moet ek nie maak met dit wat ek sien nie? Ek het dit iewers in die werk gesien in 'n persoon vir wie ek baie respek het, wat 'n moeilike loopbaan besluit moes neem, wat 'n bietjie onsekerheid in sy werk gehad het, maar dit het goed gegaan. En toe kry hy aanbieding wat hy op geen manier kan weier nie. Ek het vir hom sê, jongens, 'n eenvoudige besluit. Toe hy my kon vra, moet hy hierdie werk aanvaar? Dis 'n eenvoudige besluit, jy moet dit doen. Dit het ingrypende konsekwensies. Hy moet dan van, hulle moet van dorp verwissel en alles. Maar dis so wonderlike geleentheid. Dit sluit vir jou deure oop. Jy het soveel mense wat jy moet bestuur. Jy kan al jou kennis daar gebruik. Jy kan selfs 'n klomp geld maak. En dit was vir my logies. En ek het hom aangemoedig om dit te doen. En hoe ek om 'n klompie maande later kry, sê en vir my sê, nee, hy het voluit gegaan vir dit en toe besluit om dit nie te doen nie, want die prys is te hoog. Hy gaan baie geld maak,
maar hy gaan kwaliteit in sy familie inboet. Hy gaan sy die tyd wat hy nodig het vir oefen en vir sport, gaan hy nie hê nie. En dis dit nie werd nie. Dit gaan sy geloof benadeel, die ure wat hy sal moet spandeer. En hy het besluit om liever vir die eenvoudiger werk te gaan, waar hy al hierdie dinge het. Dis die leiding van die Gees. Die Gees lei ons om dinge te doen wat die vrug van die Gees aanwakker. As dinge die vrug van die Gees benadeel, dan sê die Gees vir my, moet dit nie doen nie, moet dit nie praat nie. Jy voel as die regte ding om nou te sê, maar die konteks is nie reg nie. Jy gaan nie die omstandighede dien, deur nou sommer net te sê waaraan jy dink nie. Die Gees leer mense die fyn aanvoeling. En julle gaan vandag lekker kyk na hierdie tekste, wat ons gaan help om 'n fyn aanvoeling te ontwikkel vir wanneer die Gees my lei, en hy wil jou lei, en hy gaan dit doen. Geniet die leiding van die Gees. Here, dankie dat u nie maar net vir ons in die donker instuur nie. Dankie dat u nie net een kant staan en ons verwyd oor ons foute nie. Dankie dat u daar is, dat u ons self lei. En dit bid ek vir ons saamwees vandag, dat ons u leiding sal beleef, dat ons daaroor sal leer, dat ons teen ons grein in sekere dinge sal doen, bloot omdat ons weet dat dit reg is. Dankie Heilige Gees, dat u gereed is om ons te lei, ook nou. Amen. Precious.